Ja, ek kom. Toe loop nou. Ma, Ja? het ma alweer die bokke laat uitgaan. Maar weet toch, ek wil hulle vandag wegbring. Hoekom doen ma dit? Sal dit vir jou sê? Sy het gisterand vir die eerste keer melk gegee. Ek dink ek sal haar hou. Nee, wat dit beteken niks nie. Ek dink is maar net toeval. Môre vat ek haar weg. Dit kan jy nie doen nie. Hoe gaan dit tog nou met Snoekie? Elke dag 'n bietjie beter. Het sy darm nou begin melk gee? Ja, gisterand vir die eerste keer. Dit was nie maklik om dit met haar reg te kry nie, né? Ja, nee, nie maklik nie. Daar is hy nou. Ai, Snoekie, jy's elke dag 'n bietjie later, né? Roer julle litte. Kom nou. Ja, Net 'n bietjie voor jy loop. wat's nou fout? Ek het slegte nuus vir jou. Hy wil Snoekie môre stad toe neem en haar verkoop. Nee. Ja, ek het met hom probeer praat, maar hy wil nie luister nie. Hulle is almal so dom, hulle weet nie wat hulle doen nie. En jy weet nog eers waaroor dit gaan nie. Daar werk 'n mens net die hele tyd van die môre tot die aand. Snoekie gaan verkoop word. Al die moeite en verdriet en die gevare van die laaste paar dae was verniet. Vanmôre is Pieter glad nie lus om die berg uit te klim nie. Dit sal seker genoeg wees vir Pieter om te eet. Ons wil vandag nog hoër opklim. Daarbo is baie beter plante as hier onder by ons. Jy moet versigtig wees, is baie winderig. Ja. Goed oupa, ons is tog altyd versigtig. Beloof my jy sal vandag na Pieter luister. As hy sê dis te gevaarlik, dan luister jy. Hoor jy wat ek sê, my kind? Natuurlik hoor ek. Ek verstaan alles wat oupa sê. Ek moet nou gaan. Totsiens tot vanaand oupa. Goeiemôre Pieter. Vaterbok, kom my eerste groet. My liewe klein Snoekie. Het jy al melk gegee, Snoekie? Pieter. Ag, hallo Heidi. Goeiemôre Pieter. Ag ja. Het jy groter geword? Laat sien. Wat help Sy het dit? so swaar geword, ek kan haar skaars optel. Sy is swaarder as gister. Pieter, goeiemôre. Jy het swaar geword, Snoekie. Heidi sê vir my julle gaan vandag nog hoër klim. Ek hou nie daarvan nie. Ek ookie. Maar is niks. Heidi, ons gaan nie vandag weer opklim nie. Wat gaan nou aan? Weet jy miskien van 'n beter plek verder onder toe? Nee, ek weet nie van 'n beter plek onder toe nie en al het ek van 'n beter plek geweet. Ag, maak nie saak. Ag nee, maak die ou bietjie wind jou dan bang hè? Ag, Heidi, dit help alles niks nie. Hulle wil Snoekie môre verkoop. Nee. Ag nee. Wys nou jy's 'n goeie bokwagter. Toe 'n wagter is lief vir al sy bokke, nie net vir een nie. Kom saam. Los my. Hy help nie. Kom nou. Ek wil nie. Los Hou tog nou net op met huil, dit sal nie help nie. Ek het nou nie gesien sy het so mooi groot geword nie. Wag. Wat is dit nou? Nee, ek gaan nie te verder nie. Kom ek loop, Heidi. Ons kan toch niks aan doen nie.
groter geword. Heidi hou nou op met huil toe as ek iets kon doen sou ek. As ek ryk was het ek Snoekie vir ons gekoop, maar ek het niks geld nie. Wat kan ek doen? Hou nou op om so te huil. Dit sal tog nie help nie, man. Hou nou op toe. Ek kan weet dink as ek huil, miskien dink ek nog aan 'n plan. Ek weet regtig nie of daar nog iets is waaraan ons kan dink nie. Kom ons loop, Heidi. Ek gaan nie verder loop nie. Ek gaan net hier bly sit sodat ek aan iets dink om te doen. Op, kom, Snoekie. Spring. Ek het hom bring. Kom nou uit toe. Ek het 'n plan gedink. Kyk hoe spring ek. Kan jy dit spring soos ek? Ek het te boom. 1 2 3. Toe, vang haar, Snoekie, vang haar. Wag 'n bietjie. Kom hier. Kom nou eers na my toe, Snoekie. Oppas. Eina. Jy dan my nooit vang. Ek is te vinnig vir jou, jong. Mag jy my eers my vang? Loop, gaan jy laat. Doe Josef, jong. Dink jy dan? Kom nou. Doe Josef, vang haar. Toe jy jong maak. As Josef jou aanhou, is hy net skien die weg af. En as dit nie werk nie? Jy het nog niks geëet nie. Sê tog nou iets, Heidi. Ek weet nie wat ek moet sê nie. Ek is ook nie honger nie. Huh? Pieter, kyk hier en daar oorkant. Hier's baie krye vir Snoekie. Pieter, Ja, wat is dit nou? en wat gaan gebeur as hy sê ons kan haar nie hou nie? Wat gaan dan met haar gebeur? Ek is baie bang. Dink jy sal dit doen? Ek glo daarom nie. Josef, jy moet stil wees en nie blaf nie, hoor? Maak of jy dit nie gesien het nie. Jy kan dit mos nie so skelm doen nie. Maar hoekom nie? Kan jy miskien aan iets beters dink? Ons probeer tyd wen, man. Ja, maar Moet tog nie so gesig trek nie. Ek wil haar nie steel nie, ek gaan haar net leen. Kom, Snoekie. dit sal nie werk nie. Wag vir my, Heidi.
Jy kan dit nie so in die geheim doen nie. Jou oupa sal vir ons moet help. En wat gaan ons maak as hy nee sê, jou domkop? As dit uitkom, gaan hulle almal sê dit was my skuld. Nou ja, dat hulle maar so dink. Enigiets is beter as om 'n snoekie te verkoop. Ja, en dan jy miskien al 'n slaggie gedink wat met my gaan gebeur. Jy wou dit dan self ook doen. Ek kan regtig nie verstaan hoekom dit jou so pla nie. Jy is darem 'n domkop. Ek word net kwaad omdat ek nie gou genoeg kan dink wat om te sê nie. Oupa moet jou net nie hoor nie. Heidi, Ja? het jy en Pieter ruzie gemaak? Nee. Ja, nee. Is julle twee nou kwaad van mekaar, of nie? Hoe verstaan ek dan nou? Toe, sê nou vir my. Josef? Wat is fout met jou? Het daar iets met hom gebeur? Daar's niks fout nie, oupa, hy's net moeg. Toe nou, Heidi, wat steek jy van my weg? Dit kan toch nie iets slegs wees nie, of hoe? Waar gaan oupa? Wat sit nou? Sweeney en Berlie het vandag vreeslik baie geëet, oupa. Ek is bly, dan sal hulle vanaand baie melk gee. Ek gaan vir hulle 'n bietjie sout gee, dis goed vir hulle. Sweeney, Berlie, kom hier. Snookie. Jy wil tog nie vir my sê jy het Snoekie langs die pad verloor nie. Want jy nou ek moet jou glo, hè? Antwoord my. Het jy jou tong verloor of het jy geskrik vir die leen wat jy vertel het? Toe weg is jy en gaan haal vir Snoekie voordat jy in groot moeilikheid beland, Boetie. Nee! Nou ja, toe uit daarmee, wat het jy met daai bok gedoen? Sê my, jy hom weggesteek? Nee, sy is by hom u. Hy het dit daar gehou, Aha, sy wil haar nog eet vet voer. dis my bok daai. Ja, almal weet dit. Lyk jy of jy dit weet nie. Gaan haal nou daai bok en bring haar hier na toe. Staan nou stil, Snoekie, toe nou. Heidi, Ja? jy weet toch seker dat ons nie vir Snoekie kan hou nie. Staan nou stil. Bly hier, Snoekie. Hi. Kom ons kyk of ons dit kan regkry, Snoekie. So. Ah. As jy klaar is, moet jy inkom, Heidi. Kyk hier, Snoekie, jy kan trots wees. Dis lekker. Oupa, drink 'n bietjie van hierdie melk toe. Gee maar. 'n Groot sluk, hoor. Baie lekker, Heidi. Die melk smaak regtig baie lekker. Net so lekker soos die ander bokke se melk. Hoera, ons het reg gekry, ons het reg gekry. Snoekie, heerlike melk, regte heerlike bokmelk. Hoera!
Jy's daar saam met Pieter, oupa? Wag het, ek moet hom praat. Ek weet hoe 'n mens met hom moet maak. Hou moet. Dink jy nog is reg wat jy gedoen het? Ek gaan liewer 'n rukkie elders wegkruip. Oh, so. Toe nou kom uit aan, Ek wil weet wat jy met my bok gemaak het. Ek weet jy's daar binne al wil jy ek moet die deur afbreek. Jy daar. Ek sal baie beter nie uit kan praat. Kom aan. Jy laat tog niemand in jou hut toe nie. Wat's dit nou? Niks nie man, ek wil net met jou praat, dis al. Oh, nou aan. Snookie is by my en daar word baie goed vir haar gesorg. Oh, goed gesorg, hè? Dan erken jy nou dat jy haar gesteel het. Wat doen jy nou? Nee, drink. Wag nou. Dis gewone bokmelk, probeer dit. Ag, ek weet hoe goed bokmelk smaak. Hoe smaak die melk? Smaak dit miskien slegter as ander bokmelk? Nee, glad nie. Jy kan trots wees op jou bokke. Ek wil niks daarmee te doen nie. As daar iemand hier is wat moet trots wees, dan is dit jy. Dit is jou eie bok se melk. Die bok wat jy so graag aan die slagter wou verkoop het. Dis al wat die kinders vir jou wil bewys. Dit is hoekom hulle Snookie hier weggesteek het. Dis net 'n domkop wat nie se kan sien hoe 'n goeie bok jy het nie. Wie's jou domkop, hè? Jy hoef jou baie slim vandag. As jy sê ek is 'n domkop, dan is jy ook 'n domkop. Jy verwag tog seker nie dat ek moet dink dat hierdie Snookie se melk is nie. Ek het nog altyd gedink 'n mens kan met jou praat soos met 'n intelligente mens. Wat? Moenie jou nie so my sake steek nie, gehoor? Dis alles my skuld. Oupa het niks daarmee te doen gehad nie. Ag, Ek het Snookie weggesteek sodat ouma nie in die slagter moet verkoop nie, dis al. wat sê jy nou? Die hele somer lank het ons vir haar krye gevoer sodat sy lekker melk kon gee en nou gee sy baie melk en sy het sommer groter geword ook. Maar Snookie is my bok. Sy behoort aan my. Wie het vir julle gesê julle moet dit doen? Niemand het so gesê nie. Ek en Pieter het dit alleen gedoen want ons is albei baie lief vir Snookie. Sy is die mooiste bok in die hele wêreld en boonbehalwe dit is sy my beste vriendin. Ha, vriendin. Ja, my vriendin. Ek wil oom gaan wys hoe sy melk gee. Geen ander bok gee sulke goeie melk nie. Kan nie Hoe wees kan nie. ek vir oom nou wys as oom nie saamkom nie? Nee, jy kan dit so waar nie glo nie. Jy sien tog. Ek weet maar ek glo nie wat ek sien nie. Hierso. Proe 'n bietjie aan hierdie melk, oom. Dis nie baie nie, maar dis lekker. Hoekom drink oom dan nie? Is daar iets fout met die melk? Nee. Smaak goed. Nes ek gesê, nie baie nie, maar dis lekker. Ja. Pieter, hoekom het jy my onder in die dorp niks hiervan vertel nie? Ek het jou dan die hele tyd gevra wat van die bok geword het. Ek weet ja, maar elke keer as ek iets wou sê, het oom net geskreeu. Ek wou hom gesê het, maar oom het my nooit 'n kans gegee nie. Asseblief moenie vir Snookie verkoop nie. Sy's nog so klein en so mooi. Asseblief nie. Ons sal sorg dat sy baie kos kry sodat sy baie groot word en meer melk gee as al die ander bokke saam. Nou ja, wat sal ek nou sê? Het lyk asof jy regtig baie lief is vir die bokkie. Ag, sê tog net ja, oom, asseblief. Ja. Nou ja, goed dan. Maar dan moet sy 'n mooi groot bok word. Ek gee julle nog 1 jaar kans om van haar 'n regte groot bok te maak. Ja, hoera! Dankie, oom. Gelukkig Snookie. Pieter, Snookie, weg is ons. Kom Josef.
Op die ou end so mak soos 'n lammetjie. 'n Mens kan verstaan dat Heidi en Peter so gelukkig was dat hulle nie geweet het wat om met hulle self te doen nie. Hulle het die hele dag lank gespring en gehardloop. En selfs Jose, wat altyd so graag slaap, kon glad nie stil sit nie. Hulle het 'n hele jaar lank tyd gehad om Snoekie te pamperlam. En dan het hulle besluit om die heel beste blare vir Snoekie te soek, sodat sy die beste en die meeste melk van al die bokke kan gee. Al moes hulle nog verder loop en nog hoër klim, dit sou nie saak maak nie. Die somer het vinnig verbygegaan. Die sneeu het begin val en vir Heidi het die lang wag op die son en die harde sneeu ook begin. Elke oggend het Piet haar met die slee kom haal en haar saamgevat tot onder in die dal. Sy hou daarvan om soontoe te gaan, want onder in die dorp sien sy al die mense wat sy ken. Daar's altyd baie verrassings in die dorp. Party lekker, ander nie so lekker nie. Die dorp was nog nooit vir Heidi vervelig nie, maar daarvan sal ons julle volgende keer vertel.